Verneemde ambassadeur Joel Pollak het Suid-Afrika se internasionale verhoudings met lande soos Rusland en China sowel as die land se houding teenoor Israel as kommerwekkend beskryf. Hy meen dat hierdie standpunte spanning met die Verenigde State verhoog en die risiko van ekonomiese gevolge soos die verlies van voordele uit onder andere die African Growth and Opportunity Act sowel as sanksies verhoog. Pollak sê dat Amerika die ANC se verhouding met Iran in 'n selfs baie ernstiger lig beskou. Hierdie verhouding word deur die VSA gesien as 'n beduiding dat Suid-Afrika 'n bedreiging vir nasionale sekuriteit in Amerika is, soos Trump reeds in sy uitvoerende bevel aangedui het, dat Amerika die ANC-regering sien as, en ek haal aan, "a threat to our national security". Deur noue bande met Iran te handhaaf, lewer die ANC 'n bydrae tot die versterking van Iran se internasionale legitimiteit en invloed, en dit het, soos gesien kan word in Suid-Afrika se saak teen Israel in Den Haag, Iran se vermoë verhoog om sy buitelandse beleid te bevorder, wat nie net in stryd is met die Amerikaanse belange in die Midde-Ooste nie, maar ook Amerika sien Iran as 'n befondser en instaatsteller van wêreldwye terrorisme. Pollak eis dat Suid-Afrika sy fokus moet verskuif na ekonomiese groei en wegmaak met rassebeleide, soos vervat word in die land se grondwet, om die verhouding met die Verenigde State te verbeter en die naderende sanksies van Amerika te vermy. Gaan kyk gerus die volle video op my YouTube kanaal.